Dag sê, man, dis vir my 'n voorreg om jou te groet hier op hierdie Vrydagmôre uit 'n koue, koue Kimberley. Smaak my hier's ysbere wat rondloop hier in ons land. Ek sien daar gisteraand die sneeu lê wit in Sutherland. Ek het op die Facebook ook gaan kyk. 'n Vriend van my het gesê hy het gesien hoe lyk dit daar in Sutherland? Die sneeu lê dik. Daar by Ceres in die Boland. Maar nou ja, dit is ons winter. Hoe dan nou anderste? Maar voordat jy te koud kry, wil ek jou hart warm maak. Met so twee versies uit die boek Kolossense. Kolossense 3. Kolossense 3, 23 en 24. Hoor wat staan hier, so hy sê, wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet, dat julle van die Here as beloning sal kry, wat hy beloof het. Christus is die Here, in wie se diens julle staan. Dis vir my ook een van die mooi gedeeltes in die woord. Hierdie twee spesifieke verse. Maak nie saak wat my en jou omstandighede is nie. As kind van God sê die woord, ek en jy moet op die plek kom. En dit is nou maar my eie vrye manier van hierdie skrifgedeelte praat. Paulus kom en hy skryf vir die Kolossense. Hy sê, luister, asseblief, dit alles wat julle doen, maak nie saak wat jy doen nie. Doen dit flat out. En doen dit asof jy dit vir die Here doen en nie vir mense nie. Hy sê van, en dan gaan hy aan, hy sê, omdat julle weet, dat julle van die Here as beloning sal kry, wat hy beloof het. Mense maak nie saak, hoe en wat nou aangaan in jou lewe nie. As kind van God, hierdie skrif sê, ek en jy staan in Christus se diens. Ons is in hierdie gebroke wêreld wat ek al baie vir jou gesê het, waarvan ek en jy deel is. En prys die Here, ek en jy hoef nie mense te beïndruk nie. Ons hoef nie 'n performance op te sit nie, want weet jy wat? Jesus Christus, in wie se diens ek en jy staan, wat Paulus tereg sê, het geperform, met alle respek gesê, aan die kruis. Hy het die performance opgesit. Ek en jy is in hierdie wêreld. Ons is tydelik hier. Ek ken nie jou omstandighede dalk nie. Jy ken dalk nie my omstandighede nie. Maar ons weet, dank God, waarna toe ons op pad heen. So dit wat ons hier doen. Here gee vir ons hierdie tyd hier op die aarde. En elkeen van ons se tyd is nie ewe lank nie. Kom ons doen alles wat ons hier doen. As Vader en Seun en Heilige Gees se verteenwoordigers, ek en jy, kom ons doen dit voluit vir hulle. Die beloning wat vir my en jou wag, is awesome. Is awesome. Ek het woensdag middag het ek gaan besoek doen by een van ons lidmate. Sy is bittersiek aan die kanker. Dis in die niere, lewer, alles, in die brein. En ek praat met haar en ek sê van, weet jy wat, ek is oor een ding bly. Ek sê, ek kan sien hoe gaan dit met jou. Ek gaan nie eens vir jou vrou gaan met jou nie. Ek sê, maar ek weet, jou gees is gesond. Sy sê van die volgende, sy sê, pastoor, ek weet nie of die Here wit broodjies het nie. Maar ek dink ek gaan voor jou daar wees. Ek sê, wow.
Daar wag een beloning vir my en jou. Kom ons hou ons bezig met dit. Kom ons sorg dat ek en jy die beloning gaan geniet. Ons staan in Christusse dienst. Kom ons doen hier wat ons moet doen. Alles soos van harte vir hom en nie vir mense nie. Jy moet een mooie dag hê. Ek wil nie sê geniet hierdie koue naweek nie, maar lyk my grootste gedeelte van die land gaan baie koue hierdie naweek. As die Heere wil praat ek met jou maandag. En onthou hy is vir jou baie lief, want jy is vir hom kosbaar. Net soos jy is. Ons praat weer.